Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in Johannes 16 besig. Jesus waarsku ons, hy praat oor vervolging, hy praat oor die moeilike tye wat ons kan hê. En dan praat hy van hy is altyd by ons en saam met ons. Kom ons kyk weer vandag se woorde. Johannes 16 vanaf vers 4 af. Hy sê: "Wees gewaarsku. Moenie julle onkant laat vang wanneer hierdie dinge gebeur nie, want julle weet nou daarvan. Kry julle reg. Ek vertel julle nou eers daarvan, want dit was nie nodig om dit vroeër vir julle te sê nie. Ek was mos die hele tyd by julle." Jesus praat hier baie intiem en persoonlik met die disippels en hy sê, omdat ek so fisies by julle was, was dit nie vir julle so moeilik om al hierdie goed te hanteer nie. Maar ek gaan opvaar na die Vader toe en dan gaan swaar kry en pyn en vervolging en versoekings baie moeiliker vir julle wees. Hoekom? Want ek is nie meer fisies by julle nie. Ja, ek stuur vir julle die Heilige Gees en ek sal altyd in die Gees by julle wees, maar die lewe gaan, as ek dit kan sê, so trappie moeiliker word. Ek en jy leef in daai era. Jesus is nie fisies by ons nie en ons moet glo dat hy is by my in die Gees. Ek moet glo hy is by my deur die Heilige Gees. En hy sê, maar ek vaar op na die Vader toe en ek gee nou hierdie werk vir julle, hierdie roeping, hierdie doel vir julle van wat julle moet doen. En ek waarsku julle voor die tyd. Mense gaan julle vervolg. Ek dink as ek en jy regtig in hierdie skrifte leef, dan sal ons minder geskok wees, minder dit persoonlik vat, minder teleergesteld wees. Ons sal minder vertrou op mense en ons sal meer op God vertrou. So kom ek en jy gaan deur die goed wat ons al deurgegaan het in ons lewe. En ons sê dalk ook jammer en sê, Here, ek het te veel op mense vertrou. Ek was te veel geskok. Ek het nie geluister as hy sê, ek waarsku jou. Mense gaan dit doen nie. Kom ons gaan terug en ons sê, Here, ek glo, U is by my, in die Gees, deur die Heilige Gees, en ek kan deur moeilike tye werk. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, U het ons soveel keer gewaarsku. Oor en oor het Jesus sy disippels gewaarsku van hy vaar op, en dan gaan hulle die werk moet doen, maar mense gaan hulle vervolg, maar hou moed, die Gees is by julle, en ek is by julle. Here, nou ons, 2000 jaar later, ons beleef precies dieselfde. Ons word vervolg, ons word teleergestel en dan wil ons sommer net op, ons wil net quit. Here, gee ons vandag die krag om te weet, U is by my nog steeds, deur die Gees, deur die krag, deur die liefde. En dankie daarvoor, Here, ons kan volhard omdat U by ons is. Dankie in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Vandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.